Goeiemôre maats. Ek is so bly dat ek vanoggend weer hier by julle kan kuier. Dit is weer Tannie Lillian wat met julle praat. Ons het Vrydagoggend gepraat oor Jesus wat aan die kruis gesterf het. Maar ek wonder of julle weet wat ons vandag op Sondag vier. Vandag vier ons dat Jesus net dood gegaan het nie, maar dat hy die dood uit opgestaan het. Vrydag het ek vir julle vertel hoe Jesus gekruisig is, gesterf het en toe in die graf begrawe is. Vandag gaan ons weer luister na die verhaal en ons hoor wat gebeur daardie Sondagoggend. Kom ons luister dan nou hierna. Die Sondagoggend vroeg gaan een van Jesus se vriende na sy graf toe. Haar naam is Maria Magdalena. Maar toe sy by die graf kom, is Jesus nie meer daar nie. Die groot swaar klip is weggerol en die graf is leeg. Vinnig hardloop Maria Magdalena na die disippels toe. Kom gou, roep sy, kom kyk, hulle het vir Jesus uit die graf uitgevat. Twee disippels gaan saam met haar. Hulle kom by die graf en hulle loer in. Ja, dit is leeg. Die disippels kan het glad nie verstaan nie. Hulle het nie geglo dat Jesus gaan regtig lewendig word nie. Toe gaan hulle maar weer huis toe. Maar Maria Magdalena het daar by die graf gebly. Sy het gehuil en gehuil. Toe kyk sy weer in die graf en daar sit twee engele met wit klere aan. Die engele vra vir Maria: Mevrou, waarom huil jy? Ek huil omdat hulle vir Jesus weggevat het, sê Maria, en ek weet nie wat hulle met hom gemaak het nie. Toe draai Maria om, en daar staan Jesus langs haar. Sy het eers nie geweet dit is Jesus nie. Sy het gedink dit is die man wat in die tuin werk. Sy sê toe vir hom: Meneer, as jy vir Jesus weggevat het, sê asseblief vir my waar hy nou begrawe is. Toe sê Jesus: Maria. En sy sien en sy weet, dit is Jesus wat by haar staan. Hy is nie regtig meer dood nie. Hy het opgestaan. Maria Magdalena het baie vinnig gehardloop om dit vir die disippels te gaan vertel. Maats, Jesus het gesterf, maar Jesus het ook uit die dood uit opgestaan. Maar wat beteken dit? Ons het Vrydag gepraat oor hoe ons almal sonde doen. Ons almal partytjie verkeerde goed doen en dat ons daarom gestraf moet word. Maar dat God baie lief is vir die mense. En daarom het Jesus in ons plek gesterf aan die kruis. Hy het die straf wat ons in sou wees, kom dra. En nou kan alle mense God se kinders wees. Jesus het kom doen wat geen mens kan doen nie. Hy het gesterf, maar hy is nog sterker as die dood. Hy het weer lewendig geword. En nou weet ons dat die duivel niks meer aan God se kinders kan doen nie. Maats, Jesus het baie jare terug al klaar aan die kruis gesterf, omdat hy reeds vir elkeen van ons lief was. En toe het hy ook weer lewendig geword, sodat ons almal kan weet en kan glo dat Jesus regte God is, want net God kan sterker wees as die dood. Net God kan uit die dood uit opstaan. Kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Here Jesus, dankie dat U aan die kruis gesterf het, maar dankie dat U ook weer opgestaan het. Opgestaan het sodat ons kan weet dat U regte God is. Jesus, ek kan U nie sien nie,
maar dankie dat ek kan weet dat u lewe. Dankie dat ek kan weet dat u vir my lief is en dat ek God se kind is. Jesus, u weet dat ons nou in 'n moeilike tyd is. 'N tyd waarin ons by die huis moet bly, nie mag uitgaan nie, nie mag skool toe gaan nie, nie saam met ons maatjies kan speel nie. En dit is baie keer vir ons moeilik. Moeilik om elke dag die heel dag by die huis te wees. Dit beteken dat ons partykeer met die mense saam met ons in die huis beklei. Here, help ons om geduldig met mekaar te wees. Om te onthou dat ons vir mekaar lief is en mooi saam te werk en mooi saam te speel. Dankie dat ons weet dat ons nie hoef bang te wees nie. Omdat U by ons is. Omdat ons kan weet dat U ook sterker is as enigiets in hierdie wêreld. Dankie dat U ons lief het. En dat ek u kind kan wees. Amen. Maats, Vrydag het ons 'n uitbeelding gemaak van hoe dit gelyk het waar Jesus gekruisig is en gesterf het. Vandag gaan ons 'n paar veranderinge daaraan maak om ons nou daaraan te herinner dat Jesus opgestaan het. Dankie vir elkeen van julle wat vir my foto gestuur het van julle uitbeelding. Groot en klein het dit geniet. Ons jongste deelnemertjie was net 19 maande oud en die oudste waarvan ek weet, so 63 jaar. As jy nie so 'n uitbeelding gemaak het nie, kan jy nog steeds verder kyk en luister of 'n prentjie daarvan teken. Wat jy vandag nodig het, is jou uitbeelding van die kruisiging wat jy Vrydag gemaak het, blommetjies wat jy gemaak het of gepluk het, 'n klein kersie en 'n stukkie lap. Kom ons kry dit nou alles by mekaar. Die eerste ding wat ons gaan doen, is om die klip voor die graf weg te vat. Kyk bietjie in die houertjie in. Wat sien jy daar binne? Dit is leeg, net soos die graf op die sonoggend waarin Jesus was. Vat nou die stukkie lap en sit dit daar binne in om jou daaraan te herinner dat Jesus in die graf was, maar dat die graf nou leeg is. Nou kan jy twee van die drie kruise uithaal, dat ons net die Jesus se kruis daarin hou. Dan vat jy die kersie en jy plant dit stewig in die grond voor die graf se opening. Maak seker dat die kersie ver genoeg weg is van alles, dat nie per ongeluk iets aan die brand sal steek nie. Nou kan jy begin om die blommetjies wat jy bymekaar te maak het, oral rondom die graf in te steek. Jy kan ook die graf self buitekant versier met blommetjies as jy sou wou. Jy kan ook 'n bietjie groen takkies en blaartjies rondom sit. Hierdie uitbeelding is nou vir ons daarvan 'n herinnering dat Jesus opgestaan het uit die graf. Daarom het ons dit mooi versier. Blomme en plante herinner ons daaraan dat daar lewe is. En Jesus leef. Vra nou vir die groot mens naby jou om jou te help om die kersie aan die brand te steek. 'N kersie wat brand herinner ons altyd daaraan dat God die lig in ons lewe is. Sit nou weer hierdie uitbeelding iewers neer waar jy dit gereeld kan sien. Onthou om die kersie net aan te steek as die groot mens by jou is en vir jou toestemming gegee het. Maats, ek hoop dat vandag, hierdie Paasondag, vir jou en jou gesin 'n geseënde dag sal wees. Ek hoop dat jy vandag en elke dag verder sal onthou dat Jesus vir jou gesterf het, wat hy ook weer opgestaan het, want hy is die almagtige God wat jou lief het. Dankie dat ek met jou kon praat vanoggend en jy saam met my hierdie mooi uitbeelding kon maak. Stuur asseblief vir my 'n foto van hoe dit lyk nou nadat jy die blommetjies ingesit het. Totsiens.